Het is zo lekker om weer terug te wees by die huis. En ek sit hier so op 'n klein strandjie met see en water wat my omring. Die geluid van die water is my so geruststellend. Die Bybel sê, die stem van die Here is soos die gedruis van baie waters. Dit is so kosbaar vir my. Lekker as ek hier kom stap langs die strand, dan beleef ek regtig die stem van die Here. Ek beleef sy rustigheid, ek beleef sy vrede. En ek kom sommer net op 'n ruimte, 'n spasie, waar ek kan stil word hier in my hand. Dit is precies waaroor ons psalm gaan vandag, wat ek graag met jou wil deel vandag. Hier uit psalm 118 uit, gaan ek nog gedeeltjie probeer onderstreep, wat vir my regtig baie, baie spesiaal is. Nou, ons lees vandag hier uit psalm 118 uit, en vandag wil ek specifiek lees vers 5, en vers 6, en dan gaan ons so laaste eniekie wat ek ook bysit later in ons gedagtes en gesprek. Ons lees gauw vers 5. Uit die benauwdheid het ek die Here aangeroep. Die Here het my verhoor in die ruimte. Die Here is vir my. Die Here is vir my. Ek sal nie vrees nie. Wat kan een mens van my doen? Hier is baie kostbare woord. En vandag praat ons oor benauwdheid. Ons praat een bykie oor angst. Ons allemaal beleef soms benauwdheid. En het is heeltemal normaal om soms benauwd te raak wanneer ons omstandighede beleef wat soms vir ons oorweldigend raak. Die psalmdigter praat echter vanoggend van een ruimte waarin hy was, toe die Here hom geantwoord en hom verhoor het. Het is baie belangrik om te verstaan dat enige gebrokenheid in jou leven jou altyd sal druk in een of ander bepaalde ruimte, in een spasie. Nou, dit is daar die ruimte, is in daar die ruimte, spasie, waar ons geloof en ons oortuigings soms getoets word. Dit is ook in daardie ruimte waar daar iets uit jou gaan uitkom. Wanneer jy onder druk geplaas word, wat dan vir jou baie goeie leidrade en wenke sal gee oor die inhoud van jou hart en toestand van jou persoonlike verhouding met die Here. So, let op jou reaksie lyk wanneer jy in dit omstandigheid is, benauwdheid is. Is altyd vir my jammer en onaangenaam as ek in 'n situasie is en ek sien soms die lelike goggas van selfsug en liefdeloosheid wat soms uit mense uitkom wanneer hulle onder druk geplaas word. Dat hierdie ontbering hulle juis in 'n ruimte instoot van woede self-actualisering om dan allerlei tantrums te gooi en in hulle eie mag te probeer verander of uit te sorteer of hulle dan te wend van ander mense wat hulle wel in hulle bestaan. Ons vers uit Psalm 118 vers 8 wat ek jou wil lees, wat ek gesê het, dat ek so 'n bietjie verder van later sê, dit is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou. Nou, dis juist hierdie ou mens, hierdie ou natuur van ons, wat die Here deur sy gees in ons dagliks wil kom verander deur die proses van heiligmaking, dagliks meer en meer soos Jesus te word, deur die werking van sy Heilige. Amazing om te sien wanneer iemand letterlik voor jou oë hierdie radikale verandering in sy lewe en in sy menswees ondergaan en jy letterlik kan sien hoe die Here iemand se hart in 'n oogwink kom verander wanneer hy Jesus aanneem in sy lewe.
persoonlike verlossing is aangaan. Jy sien, ek en jy is in 'n nuutgebore situasie. Skies, water kom nou hier in. En hy lyk my, ek sal moet skuif. Jojo, ok, so maak gou eers klaar. Die Heilige Gees en die Here wil 'n nuwe hart in jou kom sit en hy wil jou totaal kom verander deur die krag van sy Heilige Gees wat in ons woon. Omdat jy 'n nuwe geestelike wese is wat gebore is deur die Gees van God. Wanneer ek en jy dan deur angs of deur gebrokenheid of deur benoudheid gaan, wil die Heilige Gees ons leer om na 'n spesifieke ruimte toe te gaan waar ons toevlug in die Here gaan vind. Met hom te praat oor ons probleme, oor ons uitdagings, oor ons krisis, oor ons nood, ons siekte, ons omstandighede en hom te vra nie net vir wysheid maar ook vir hulp. Hoor gou wat sê Psalm 16 vers 7 en 8. Ek sal die Here loof wat my raad gegee het. Selfs in die nag vermaan my niere my. Is dit nie mooi nie? Selfs in die nag vermaan my niere my. My niere wys dat ek swak is. Ek stel die Here altyd weer voor my, omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie bang nie. Hoor gou wat sê Jakobus 1 vers 5. En as iemand van julle wysheid kort, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyk. Dit sal aan hom gegee word. Nou David sê hy gee dit aan sy beminde en sy slaaf. Jou ooit gebid het, die Here vir raad gevra. Dan gee dit vir jou die nag. Dis hierdie ruimte waar in hierdie ruimte waar die psalmdig te sê die Here ontdek. Ons lees dit weer, vers 5. Uit die benoudheid het ek die Here aangeroep. Die Here het my verhoor in die ruimte. Kosbaar. Psalm 46 vers 11 vra jou en my vandag om stil te storms om jou voet en het voel of die branders jou gaan verswel. Ek jy met volgende onthou dat Jesus hier saam met jou in jou levensbring is. En hy kan met een sin die storm en die branders aanspreek in jou lewe en in hoe natuurlijk mag jou omstandigheid van benoudheid jou vandag in die selfde ruimte inbring as die van die psalmdig waar jy in afhanklikheid en op regtheid jou toevlug in die Here soek en vind. Ek wonder of jy hierdie liedjie saam met my kan sing. So bekende liedjie, maar so eenvoudige liedjie wat alles onderstreep. Maar ek vandag probeer sê, wanneer ek en jy daar die spasie kom, waar ons kan stil raak hier in ons hart, die Here kan vertrou, en ek kan vra om die storm te vee, ons stil te kom. Wees stil en weet, ek is die. Wees stil en weet, is jou hier, hier stil en hier, ek is die. Wees stil en hier, ek is die. Ek spreek in wind, golwe bedaar, ek sal
vir jou.